Dis een van die onbegryplikhede van Godse skepping. En sê die Heere Jesus, dis ook die geheim van Godse koninkryk. Want die stervende koringkorrel is een beeld van Christusse werk. En het hou vir ons, allemaal vir ons, vir u en vir my en allemaal wat vandag luister, ook die sleutel van die geheim tot die eeuwige lewe. Kom ons bid saam. Wat een wonderlijke woord van seën het ons nie weer vanoggend deur die psalmdigters ontvang wat van u afkom nie. Die seën wat u kinders, die wat in u voorhof by mekaar gemaakt is, die seën wat u kinders ontvang, onverdiend uit u vaderhand uit. Die vriendelijke aangezicht wat neerkyk op hulle. En dit in spite daarvan dat partij het sleepvoeten daar aangekomen, partij het met verdeelde harte daar aangekomen, partij het geen enthousiasme nie, en partij kom en hulle het al die wereldse gedagtes in hulle gemoed, en partij kom en hulle het geen vreugde in u nie, en partij kom en glo nie dat u werkelijk die een is, wat genees, wat gezond maak, wat vertrouw moet word, die een wat verzorg, die een wat ons lief gehad het, toe ons nog u vijande was. Ons belei ons zwak voor ons, maar dan bid ons Hemelse Vader, dat u nie na ons sal kyk nie, maar dat u na u Seun Jesus Christus sal kyk, en dat u hom sal raak sien, in sy heiligheid, in sy majesteit, dat u hom sal raak sien, as die geslagte lam, wat vir allemaal, wat sy naam aanroep, sy sondes betaal het, sy bloed gestort is, skoon gewas het, alles, elke vlek en rimpel, al was het rooi soos skarlaken, en het sal wit word soos wol. Ons bid Hemelse Vader, dat u deur die Heilige Geest, u seën sal woorde sal seën, wanneer ons dit hier sal ook met mekaar deel. En ons is ook bewus daarvan, dat hierdie woord die wereld oor vandag gebring word in swakheid. U ken die predikers, u weet wie die getrouwe diensknegte is, u ken die skape wat in die wei is, en u weet wat hulle nodig het. Ons het hierdie woord so bitter nodig, ons het woord gehoorsaamheid nodig, en het kan net kom van die Heilige Gees. En daarom bid ons Hemelse Vader, dat die Heilige Gees hier teenwoordig sal wees, nie as gevolg van ons heiligheid nie, maar ten spuite van ons onheiligheid. Ons vra dit in die naam van onze Heere Jesus Christus. Amen. Ons skriflesing kom uit die Evangelie volgens Johannes, en ons lees die 12de hoofstuk. Johannes het sy eie aksente, sy eie manier om sy evangelie of die evangelie oor te dra, en in hierdie gedeelte kry ons dan vermelding van dinge wat nie in die ander evangelies vermeld word nie. Die spesifieke tyd is die Heere Jesus Christus op die vooraand van sy lyding. Hy het in Jerusalem aangekom en daarso het hy nog etlike leerredes gelewer, maar ons lees dan in hoofstuk 12 vers 12, die volgende dag, het een groot menigte feestgangers, toe hulle hoor dat Jesus na Jerusalem kom, palmtakke geneem en uitgegaan om tegemoet en geroep,
Hosanna, geseend is hy wat kom in die naam van die Here, die koning van Israël. En Jezus het een jong esel gevind en daarop gaan sit soos geskrywe is. Moet nie vrees nie, dochter van Sion, kyk jou koning kom en hy sit op die vul van een esel. Dit het sy disciples echter eers nie verstaan nie, maar nadat Jezus verheerlik is, toe het dit hulle bygeval dat hierdie dinge van hom geskrywe was en dat hulle dit aan hom gedoen het. En die skare wat bij hom was toe hy Lazarus uit die graf geroep en hom uit die dode opgewek het, het daarvan getuig. Daarom het die skare hom ook tegemoet gegaan, omdat hulle gehoor het dat hy hier die teken gedoen het. En die fariseers het vir mekaar gesê, sien julle dat julle niks vorder nie. Kyk, die hele wereld loop achter hom aan. En daar was sommige Grieke onder die wat opgekom het om op die feest te aanbid. Hulle het na Filippus gegaan wat van Bethsaida in Galilea was en hom gevra gesê, my Heer, ons wil Jezus graag sien. Filippus kom en sê dit vir Andreas en Andreas en Filippus vertel dit weer aan Jezus. Maar Jezus antwoord hulle en sê, die uur het gekom dat die Seun van die mens verheerlik moet word. Voorwaar, ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen. Maar as dit sterf, dra dit veel vrug. Wie sy lewe lief het, sal dit verloor. Maar wie sy lewe haat in hierdie wereld, sal dit bewaar vir die ewige lewe. As iemand my dien, laat hom my volg, en waar ek is, daar sal my dienaar ook wees, en as iemand my dien, sal die Vader hom eer. Ons lees tot sover uit die evangelie volgens Johannes. Ons kyk in besonder na vers 24 van hoofstuk 12. Voorwaar, ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val, en sterf nie, bly dit alleen. Maar as dit sterf, dan dra dit veel vrug. Liefdes in ons Here Jesus Christus, ons is allemaal bekend met die koringplant. Prachtig staan die koringlande hier in die Krokodilrivier vallei, as jy Tabazimbi van Brits af nader, wuivende koringlande. Dis 'n graan wat veel vrug dra. Nadat die koringkorrel in die grond geplant is en het nat geword het, gevrot het, het dood gegaan het, heeltemal ontbind het en wonder bo wonder weer begin leef het. Net soos die koringkorrel in ons teksgedeelte, wat eers moet sterf om te kan leef, om uiteindelik baie koringkorrels te dra. Dis een van die onbegryplikhede van Godse skepping en sê die Here Jesus, dis ook die geheim van Godse koninkryk. Want die stervende koringkorrel is 'n beeld van Christus se werk. En dit hou vir ons, allemaal vir ons, vir u en vir my en allemaal wat vandag luister, ook die sleutel van die geheim tot die ewige lewe. As die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen, maar as dit sterf, dan dra dit veel vrug. Die pad na die lewe loop deur die dood. Die pad na bo loop eers na benede. Om die lewe te sien, moet ons eers die dood sien. Die koringkorrel moet eers in die grond val en sterf, daarna, eers daarna, dra dit baie vrug. Ons moet nou mooi let op hierdie gebeure wat aanleiding gegee tot hierdie uitspraak. Maar hoekom sê die Here Jesus juist dit op hierdie stadium van sy aardse bestaan? Die Here Jesus sê dit omdat die Grieke hom graag wil sien. Daar was sommige Grieke wat opgekom het om op die feest te aanbid.
Grieke, nie Grieks sprekende Jode nie, maar Grieke, met andere woorden heidene. Heidene wat opgekomen het na die tempel, misschien vir jare al, om in die voorhof van die heidene te bid. Te bid tot die Here, die God van Israël, heidene wat niet toegelaat was om die heilige deel van die tempel binnen te gaan nie, maar slechts in die voorhof te staan en bid. Grieke, wat een honger in hulle gehad het, een honger naar die waarheid. Grieke wat moeg was voor een godsdienst wat mensen verheerlik het. Grieke wat moeg was voor die cultuur van die Olympische Spelen van die Griekse wereld, waardoor die God van die mensen en die mensen gode Zeus en Apollos verheerlik is. Nee, hulle wou hulle self eerder verbind aan die levende God, die Skepper van hemel en aarde. En hulle wou graag vir Jesus sien. Eindelijk beaam hulle die woorden wat ons in die laatste deel van vers 19 gelees het. Kijk, die hele wereld loop achter hom aan, het die fariseers gesê. Die Grieke het so ver gekom met die Joodse godsdienst as wat hulle kon. Hulle was in die tempelcomplex toegelaat, maar daar was nog steeds een middelmuur van scheiding wat hulle een kant gehou het. En nou soek hulle een nog groter vervulling. Hulle wil graag die Christus sien. Die Jesus, wat die hele Palestina aan die praat gehad het. Hulle wil so graag die teenwoordigheid van die Here ervaar. Een afvaardiging van die heidendom soek een geleentheid om die man van Nazareth te zien, soos die wijze manne uit die ooste 30 jaar van tevore die koning van die Jode gesoek het. Nou werk die Grieke door twee van die disciples om vir hulle woordjie te doen, eerst door Filippus en later ook door Filippus en Andreas. Die Heer Jesus, hoor, hier is een afvaardiging Grieke en hulle het opgekom naar die feest om te aanbid en hulle vra om u te zien. Tot vandaag toe weet ons niet of hulle ooit die Heere gesien het. Dit was niet voor Johannes belangrijk nie. Maar die Heere Jesus' reactie is voor ons opgeteken. Die bericht maakt dat Jesus sê, die uur het gekomen. Nou moet jy weet, tot dusver in Johannes evangelie, het die Heere Jesus deurgangs gesê, my uur het nog niet gekomen. Nie. Maar nou, dat die heidene hom wil sien, nou sê hy, my uur het gekomen. Dis die uur waarvoor die Heere Jesus gekomen het. Die bepalende oomblik in Israëlse geschiedenis, maar dis een oomblik waarna die hele wereld ook gesmag het. Het is die oomblik dat die verlosser, die Messias, in heerlijkheid zal verschijnen. Ja, op hom wacht die eilanden, so die profeet Jesaja gesê. Die Heere is koning, laat die aarde juig, laat die eilanden blij wees, so lees ons in Psalm 97. En nou is die Grieke hier, om die Heere Jesus te zien. Hulle kon nie meer langer wachten. Na duisende jaren van duisternis vir die wereld, het die oomblik van licht aangebreek en die heidene staan nou op die drempel en hulle wil nou al graag die licht zien, die uur het gekom. Die Pinkster oesfeest is net om die draai. En julle kinders van Sion, het die profeet Joel geskryf, juig en wees bly in die Here, want hy gee julle een leraar tot gerechtigheid. En laat op julle neerdaal die reën, die vroeë reëns, die laat reëns soos voorheen, en dan sal die dorsvloere vol koring wees en die parskuipe oorloop van mos en olie. Die uur het gekom dat die seun van die mens verheerlik sal word. Maar eers voor Israël in die wêreld die verlosser kan sien, moet hulle eers die koringkorrel sien.
En voor die koringkorrel nie in die grond geval het nie, en voor hy nie gesterf het nie, sien jy hom nie in sy volle glorie nie. Sien jy hom nie in sy heerlikheid nie. Inteendeel, dit bly alleen 'n enkele koringkorrel. Nee, die koringkorrel moet eers deur die dood, deur die graf, voordat dit in opkom in heerlikheid, voordat die koringhalm in sy glorie prijk, voordat dit self 'n halm sal wees met baie ander koringkorrels, voordat die halm veel vrug dra. 30, 60, 100-voudig, eers dan sal die dorsvloere vol koring wees. Vir die Heer Jesus het die uur gekom. Die Grieke staan voor die deur, hulle wil hom graag sien. Weldra sou die heidene hom wel sien, terwyl hy tussen hemel en aarde hang, verguis, vermink en verneder. Baie was verstom oor die Here Jesus, skryf die profeet Jesaja. So misvormd was sy voorkoms. Geen mens meer nie. Sy gestalte was nie soos van 'n mensekind nie, die stervende koringkorrel. Maar so skryf die profeet verder, so sal hy baie nasies laat opspring. Nie net die Jode nie, maar ook die Grieke. Koning sal hulle mond oor hom toehou, want wat aan hulle nie vertel is nie, dit sien hulle, en wat hulle nie gehoor het nie, word hulle gewaar. Dan sal die Grieke hom sien, soos hy werklik is. En ek bid ook dat u hom ook sal sien, soos hy werklik is. Verneder, maar terselfdertyd verheerlik. Verheerlik in sy oorwinning oor die duisternis. Verheerlik in sy oorwinning oor die mag van die sonde. Verheerlik in sy opstanding. Verheerlik in sy oorwinning oor die dood. En uiteindelik in alle opsigte verheerlik met sy hemelvaart tot aan die regterhand van God die Vader. Kyk, my knegt sal voorspoedig wees, so sê die Here deur die profeet Jesaja. Hy sal hoog en verhewe, ja, baie hoog word. Weldra sou die hele wêreld hom sien, as die koringkorrel wat begrawe en gestorwe was, maar waaruit die halm gegroei het tot 'n aar wat veel vrug dra. En dan gaan die Here Jesus verder, en hy maak hierdie beeld van die stervende koringkorrel ook van toepassing op sy disippels, soos hy dit ook op ons, as sy geliefdes hier vandag van toepassing maak. Die stervende koringkorrel, dis die beginsel van die hemelse koninkryk. Dis die pad wat loop na die hemelse koninkryk. Nie net vir die Here Jesus nie, maar ook vir sy disippels. Vir almal wat hom wil volg, Jood of Griek, ook sy volgelinge hier in die gemeente van Matlabas. As hulle hulle eie lewe liefhet, sal hulle dit verloor, maar wie sy lewe haat in hierdie wêreld, sal dit bewaar vir die ewige lewe. Die beginsel van die hemelse koninkryk, die pad na bo, loop eers na benede. Wanneer die seun van die mens daar aan die kruis hang, dan is dit ook 'n beeld van die toestand waarin ons is, naak en verwese voor God. Ons eie doodtoestand word daar aan die kruis tentoongestel. Dan moet ons ook besef, ons moet ook eers afdaal, afdaal in die donker dieptes van ons eie geestelike doodsheid, om daar in en deur Christus nuwe lewe te kry. Dis nie 'n beginsel wat ons onmiddellik wil aanvaar nie. Want ons natuurlike reaksie is om daarvan terug te duits. Wie is bereid om sommer te sê ek haat my lewe? Wie is bereid om sommer te sê ek is naak en ek is ellendig en ek is geestelik dood? Ons wil almal graag eer en heerlikheid hê, maar niemand wil homself graag opoffer nie. Niemand wil graag sy eie ek soos 'n koringkorrel in die graf laat wegbere nie.
Want van al die afgoede wat tegen die Heere opgestel is, is die eie ek die grootste. Van al die afgoede wat daar tegen die Heere opgestel is, is die eie ek die stevigste op sy troon van eie gerechtigheid. Van al die Griekse afgoede is die eie ek die mooiste vir die mens. En ons sien dit al vanaf die vroegste tye. Die helde van die spele van Olympus, met die gevlegde laurierkrans om die kop, met die gebalde vuis in die lucht, soos ons ook deesdae ons sokker en rugbyhelde van die wereld sien. Maar dan vraag ek geliefdes, wat sal dit die mens baat, as hy die hele wereld wen, en aan sy siel skade lei? Wie sy eie lewe haat in hierdie wereld waar die mens in sy verheerlik, in hierdie wereld waar die mens in sy prestaties op die troon geplaas word. Dit moet die Grieke eers verstaan. Dit moet die heidendom van vandag ook eers goed verstaan. As ek selfverwesenliking soek, soos die wereld dit soek, sal ek juist nie my lewe bewaar nie. Wacht daar nie een eeuwige lewe op my nie. As ek selfvervulling soek, moet ek nie Christus vervulling verwag nie. Maar wie achter hom wil aankom, moet homself verloon, sy kruis opneem en hom volg, so sê die Heere Jesus in Markus 8. En hier in ons skrifgedeelte voeg hy by, waar ek is, daar sal my dienaar ook wees, en as iemand my dien, sal die Vader om eer. Eers na benede, en dan loop die pad na bo. Hoe dieper ons in Christus wegsink, hoe hoër sal ons saam met hom verhef word. Waar hy is, sal sy dienaars en sy volgelinge ook wees. Daar waar hy is, is hy verheerlik. Daar sal nie meer duisternis wees nie. En sy dienaars het geen lamp of geen sonlig nodig nie, omdat die Heere God hulle sal verlig. En hulle sal soos konings regeer tot in alle ewigheid. So lees ons in die boek Openbaring. Is dit nie 'n heerlike belofte nie? As iemand Jesus Christus wil dien, sal die Vader hom eer. Ons sê altyd dat daar geen eer aan die mens toekom nie, en dit word goed bedoel, solo deo gloria aan God al die eer. Maar hier in Johannes 12 lees ons, as iemand Christus dien, dan sal die Vader hom eer. Jy sal eer ontvang, omdat jy jouself laat verneder het, en Christus se volgeling geword het. Geliefdes, die Heere het deur sy woord vir ons die geheim van die ewige lewe geopenbaar. Mag dit so wees dat ons nooit weer na 'n koring of familieland sal kyk sonder om aan die Heere Jesus te dink nie. Hy die koringkorrel wat in die grond geval en gesterf het, sodat ons sy volk kan wees. Groot in getal. Hy wat vir ons die pad gewys het, die pad wat na onder loop om uiteindelik verheerlik heel bo uit te kom. Amen. Kom laat ons dan. Nadige God en Hemelse Vader, en ons hoor die woord so dikwels, en ons sing dit in ons psalms. Salig hy wat in die lewe sonder hulp en sonder raad tot u vlug, u toeverlaat. U is ons toeverlaat, u is die een na wie ons kom, voor wie ons onsself diep neerbuig. Help ons, Hemelse Vader, om ons eie ek te kruisig. Help ons om ons oë gerig te hou op die Heere Jesus Christus. Hom is die gekruisigde, maar daarachter, die een wat aan die regterhand sit, die een wat opgevaar het na die hemel, die een wat terugkom, om ons wat dalk vernederde liggame het, 'n verheerlikte liggaam te gee,
Soos ons lees in die brief wat die apostel aan die Filippense geskryf het, u wat terugkom na hierdie aarde toe, en ons sal u sien in al u heerlijkheid, Heere Jesus Christus, ons bid dat u sal kom om ons te verlos, nie net van ons aardse lichame wat bezig is om stadig achteruit te gaan en te sterf nie, maar om ons ook te verlos van ons doodse denken. Ons bid het in die naam van onze Heere Jesus Christus. Amen.